Wat 'n geskenk. Ouens, as 'n mens by hierdie stadium in jou lewe kom en jy kyk terug, dan moet jy kyk waar daar foute gemaak is en jy moet regmaak. Party foute kan jy nie regmaak nie, dit is verstaanbaar. Jy moet, soos ons in die emosionele intelligensie wêreld sê, as hy nie wil werk nie, you walk away. Maar net om met mense se gevoelens met respek te werk. Kom hier ouens en hulle sien maar hier is ek hengel ons nou lieflik met hierdie ou Magnum en die Orlando katrolle en iets. En hier kom 'n man deur van 'n ver wêreld af, daar in meer Vrystaat, né? Ons het niks vir mekaar toe nie, net ordentlik behandel, vinnig die produkte by hom gekry en hy wen elke keer met al die raad wat hy ou gee, want dit is my styl om die ouens 'n lang gesprek te hê om hoe om met ons produkte te werk. En daai man sien dat ons of veral ek partymal met hierdie ou raasbek hengel. Ouens, en hy gaan en hy koop net vir my hierdie ontsettende smart katrol. Hoorie, dit is jy kan duidelik nou daar voel, 'n lekker seskant. Dis 'n dure ding hierdie. Hierdie goed is geriffel. Ag, en julle sal hom nou hoor, hy is so styf as wat kan kom. So ouens, dis wat ek graag net wil deurbring. Op my verjaarsdag is ons besig om vir 'n persoon 'n klomp goedjies te laai. Hy kom in en hy kom kry die goedjies. Toe het hy en Red saam daai groot katrolle vir my gekry. En hy buig so agtertoe en hy haal 'n dink 'n 10 voet basstok uit. En sê net, "Frik, ek kry hierdie vir jou vir wie en wat jy vir my beteken het." So mense, dan gaan 'n ou die wêreld reg in. Okay, en dis hoekom ek en Red so met die hengel. Gaan nie vir ons oor al die visse wat ons vang nie. Ek sê nou vir julle, ek ken 'n vis. Van 1985 af hengel ons saam, ek en sy. En ek weet hoe lyk 'n vis. Dit gaan vir ons net om te kyk dat julle ouens by die damme kom en die minste gebruik en die beste kan hengel. Vir Naas wil ek net sê duisend dankies, my ou mater. Julle sal hom op Facebook sien as hy so wen met sy visse, en dan natuurlik ons vriend Dave Koekemoer vir my stok. Nou kan ek vir julle ordentlik dankie sê. En ek sit dit op Facebook laat die ouens kan weet. So werk mens met mense.